Die link verpleegagentskap in Jeffreys Bay het 65 voltydse versorgers in diens. Die bejaardes, na wie hulle omsien, sluit persone in wat aan Parkinson's, dementie of Alzheimer's ly, kankerpatiënte of persone wat net nie meer in staat is om na hulle self om te sien nie. Volgens die bestuurder, Suster Amelia Kutsie, was het aanvankelijk baie moeilik vir hulle patiënte om die volle omvang van die coronavirus pandemie te besef en te verstaan. Hulle verstaan nie hoekom ons met maskers kom nie, hulle verstaan nie hoekom sien hulle hulle familie minder nie, hulle verstaan nie hoekom is daar soveel nuwe reëls nie, hoekom mag hulle nie uitgaan nie, omdat hulle Alzheimer's het, onthou hulle nie môre dat hulle dit op so 'n manier moet doen nie, so mens moet van vooraf verduidelik, so dis regtig, dis maar 'n uitdaging vir hulle en vir die versorgers. Tuisversorgers is deel van noodsaaklike werkers, en dit is duidelik dat dit 'n baie spesiale persoon verg om die taak te verrig. Een ding wat jy moet onthou is, 'n ou mens word weer soos 'n kind, en 'n kind kan aanvoel wanneer jy regtig waar vir die kind omgee, wanneer jy regtig waar vir die kind lief is, en net so is dit ook met jou patiënte, met jou ou mens, hulle kan aanvoel wanneer daar warm liefde is en wanneer daar koue liefde is. So jy moet regtig waar, een van wat alles kroon is, dat jy moet jou patiënte vertrouwen, moet jy wen ten volle. Ja, Ons geniet dit net, dit is elke dag vir my iets anders. Ek kan bijvoorbeeld met iets baie persoonlik van huis afkom, maar as ek hier kom, dan voel ek anders met die liefde wat hulle ook veel gee. Of sê jy soms in die oggend vir my, kom gee my 'n drukkie, of moet ek geslaap, of is ek oral is, en dan voel ek klaar beter. Jy wil teruggee, en kyk, ek het nie ouers hier nie. Ek is van Graverneck, daarom voel ek wil na aan ou mense wees en teruggee. Ek voel altyd so, as ek iemand versorg, dan versorg ek my moeder of my ma. Om hulle in hierdie tyd op te beer, doen die versorgers ekstra moeite. En grauwel en vat hulle daar eers in hulle bak op daarmee. Ek het 'n vroukie wat 'n atelier het, waar sy kindsklasse aanbied en mense soontoe kom, het ek nou ingebring om dit daar te kom aanbied. Sy is geskreen en gealles, ek het vir permit gereël, baie van die prentjies het ons in die kamers opgesit by hulle, dat hulle trots voel wat hulle gemaak het, en dit het hulle regtig te doen, baie goed vir hulle. Een van die grootste uitdagings gedurende die inperking, is die reël van begrafnisse. Het is heel anders as 'n gewone begrafnis, want mens kan nie meer kerk toe gaan nie, kan nie sing en doen soos jy gewoonlik doen nie, so het, ek ervaar dat die mense hartseerder is, as met 'n gewone begrafnis, want, hulle voel, hulle laat nie reg geskiet aan die mense wat groet nie, en die mense wat sterf nie. Hulle voel dat daar nie genoeg gedoen word vir hulle, nou dat mense nie 'n groot begrafnis kan aan. Vir werkers is elke patiënt wat sterf 'n persoonlike verlies. Hierdie ou mense begin jou so liefde kry, en hulle het soveel vertroue in jou, en jy kweek ook op die einde van die dag so groot liefde vir hierdie persoon, en dan die oomblik wanneer die persoon sterwe, is dit 'n groot, groot, groot verlies. Maar ondanks baie struikelblokke, kwyn versorgers se passie vir hulle werk nooit. Dis intiem, dis pyn, dis hartseer, dis opstaan, gaan slaap, kossies maak, boutjies skoonmaak, agter hulle opruim, hulle trane afdroog, vir 'n Bybel lees. Dit is nie goed wat in die hospitaal doen nie. Dit is heeltemal anders en is 'n voorreg. Limarilou, Eunice, Jeffreys Bay.